Is nou tyd vir vanoggend se koerant en media bespreking en ons verwelkom vir Tanya de Ventebeyker. Môre Tanya. Hallo Elsa, môre môre. Môre jou naam. Môre, môre Tanya. Dankie. En ons begin met Beeld in die Burger se voorblad en die hele jy weet die jongste nuus rakende Evie de Klerk. Ja, so president Evie de Klerk wat gister oorlede is en die Evie de Klerk stichting wat het bevestig het, so beide die Burger en die Beeld, die Volksblad, eintlik al die meeste koerante het 'n voorblad met hom, 'n foto, spogfoto's, pragfoto's, baie mooi uitleg. En dan gaan het oor die verskillende reaksies van die verskillende politieke partye en die spektrum in Suid-Afrika en almal wat hulle verskillende opinies gelewer het. Hy word beskryf as 'n staatsman, omstrede politikus, 'n patriot, 'n kampvegter vir demokratiese beginsels en vir konstitusionalisme. Hy het natuurlik ook 'n Nobelprys gekry vir vrede wat hy met oud-president Nelson Mandela destyds gedeel het. Daar is ook 'n video vrygestel waarin hy 'n laaste boodskap gee. Dit is gister op sosiale media bekendgestel deur die stichting. En sy familie het egter nog nie gepraat nie want hulle is nog in rou. Mense kan dit verstaan. Een van die kommentare wat ek so vinnig kan uitlig is die EFF wat gesê dat indien daar 'n staatsbegrafnis is, dat hulle dit gaan boikot en betoog. So. Ja. Oor na jou, Jornay. Jornay. Wat? Nee, dit is maar net altyd kontroversieel. Ek het nog net gevoel, weet ek, ou ons wysvingers en alles, maar daai druk, weet jy, is 'n lewe wat ek, my lewe compared to so 'n lewe is absoluut niks nie, weet jy, is op die wêreld verhoog. Maar wat my interessant is, wat is veral op die hele verraaier en die land weggegee en die dit. En mense vergeet altyd, ek sê altyd kyk na geskiedenis in konteks. Jy weet, as ons kyk na Constant Viljoen, en dis baie interessant, dis al in 2001. Wat mense vergeet, in 93 het hy tussen 50 en 60 duisend gewapende Afrikaner mans gehad om 'n oorlog mee te begin. Hy het hulle toegespreek, hy het toe eers van Madiba gaan sien. Madiba het hom, Nelson Mandela het hom oortuig, so daar was onderhandelings om te sê, weet wat, hierdie gaan nie vlaai nie. En om oortuig om die Vryheidsfront te begin. En wat hy dit vir hulle probeer sê, is hy stil geskree by daai meeting, en het sê net so in die, sy woorde om te sê, a huge meeting of right wingers in Pretoria, 1994, people shouted him down and chanted, we want war, we want war. En hy het hulle oortuig gesê, kom ons gaan eerder wat Madiba gesê het, die politieke route. En toe die AWB gesê, gaan jy op jou eie, en toe gebeur die hele geskietery met hulle, wat kon gewys het hoe sleg dit gewees het. Maar niemand sien hom as 'n verraaier nie. Maar hy het ook die onderhandelingsroute gegaan, en daar is die Vryheidsfront tot vandag toe hier, wat nog steeds vir soos die minderheidsregte veg, die munisipaliteite help. So daar is 'n positiewe route. Jy verstaan. Maar daai haat is net vir my ongelooflik ontstel. Vir my is ek wil nie, ek sê nou vir jou, as ek kyk na comments op social media en op netwerk 24, breek my hart. Lees wat jy skryf, daai haat, as jy daai haat gaan hê op 70, dan gaan jy 'n bitter ou mens doodgaan. Ja. En dit motiveer my meer om aan al mense te kyk en te besef, ons het 'n ewigheidsvisie. Ja. Hierdie is 'n tydelike plekkie waarin jy is. En ek dink dis wat my die meeste net ontstel. I don't wanna die a bitter old man. En as jy sy video gekyk het, niemand kyk doen die moeite om sy 7 minute laaste video gekyk het. Ja, daar's twee dele. En daar's twee dele. En as jy weet, dis vir my ou wat sê hy het foute gemaak, 'n wyse ou man wat weet hy het foute. Almal van ons maak foute. Het my baie Jeffrey Archer laat dink op 'n ouderdom wat jy kan terugkyk en sê dit niemand's perfek nie. Ja. Maar lewer jou opinie na hierdie video kyk het. Gaan stap. Wat sou jy in daai situasie gedoen het? Presies. So ja, dis net dis van nou goed kom eens herhaal nie. Ek dink nie dat ons as gewone burgers besef altyd die besluite wat politici moet maak nie. Dit is nie 'n grap nie. Ja. Nee. Die verantwoordelikheid en die goed wat hy moes gedoen het baie meer as dit. Ek hier is om jou te vermaak. Goed, Eyewitness nuusberig, Gordon Gwana lewer sy mediumtermyn begrotingsraamwerk. Ja, Shane, die man se almal toe uitgesien as sy medium termyn begrotingsraamwerk, die mini begroting, en dis toe nou heeltemal oorheers deur die nuus van oud-president Evie de Klerk. Goed, so wat een van die groot goed wat daar uit saam wat mense kan saamvat daar uit is dat die vakbonde is ongelukkig, want hy het gesê die grants Toela. Dankie, die toela. Stop maart volgende jaar. En hy het ook nie 'n groot stimuluspakket aangekondig soos wat daar in die VSA aangekondig is nie. Kyk, verlede jaar was daar 'n groot pakket aangekondig en die vakbonde het gehoop daar kom weer 'n groot stimuluspakket. Onthou, hierdie is net die mini begroting. Een van die ander interessante goed, as ek na die volgende storie toe kan beweeg wat hy wel genoem het, is dat hulle wil
Die staat beplan om minder afhankelijk van Eskom te wees. En dat hulle ook daarna kyk, as ek het reg verstaan, om dalk van die krag die plants te verkoop. Hulle wil die primêre energiebronne diversifiseer. Ek dink ons bly in Suid-Afrika, een van die sonnigste lande in die wêreld, gebruik daai moontlikhede. So hulle kyk na son- en windkragprojekte, ek dink dis fantastiese nuus. Ek dink dit is maklik om die minister van toerisme te wees. Ag, toerisme, finansies te wees nie. Dit is definitief nie. Dis seker nie. En dan het hierdie ook die nuus nogal gister oorheers. Beeldblad sy 4 berig, Motti broers, dis moontlik dat hulle nooit die detail onthul. Ja. Youssef Abramji, die bekende analis en sosiale aktivis, het gesê, kyk en hy is ook 'n groot misdaadkampvegter, hy het gesê dat dit moontlik is dat die publiek nooit sal weet wat presies het gebeur, hoe dit afgespeel het en so aan nie, want jy daai vrees vir die ontvoerders. En hy het ook gesê dat ons moet die familie tyd gee, dat hulle kan herstel. Ek het 'n foto gesien van die huis. Ek vind vreeslik dat hulle huis nou in die media is, huis waar die kinders is daarom weer by die gesin, die een seentjie sou 7 geword het afloop, of hy het 7 geword, sonder sy ouers afgelope Sondag, so ek is seker dat hulle nou gaan verjaarsdag vier. Ek is net so dankbaar dat hulle weer by hulle ouers herenig is. Daar was ook, een van die artikels het gesê, ook die ander mense wat ontvoer was in die laaste jaar, saam met hierdie, en ek weet, daar is een persoon, en dis meestal baie ryk en deur besigheidsmanne, Ian Lodium, en hy was 137 daar aangehou, tot hulle 30 miljoen rand betaal. Maar ek denk, dis precies dit, want as jy nou die skelm is, ek sal ook dit onder die maat vee, dat niemand weet wat daar gebeur het nie, want kom en sê, hy het toe maar die geld betaal vir sy kinders, dan is hy ander ou sê daar, hierdie werk nogals vir my. Jy verstaan, ek denk, dis die goede. Jy het terug, het hy vir ons verduidelik hoe hierdie goeders werk, en hy het gesê, as jy ontvoer word, dan bly jy stil. Jy gaan nie uit op sociale media, as iemand van jou ontvoer word, want daai ouwens wat jou ontvoer, hou ook alles dop op sociale media. En as die wereld te warm word, dan leef die ontvoerde nie meer nie. So, dit is een ontsettende sensitieve ding, maar dit is ook iets wat baie dringend aandag nodig het in ons land. Hierdie ontvoering van ryk besigheidsmanne. Ja, en dit is baie meer wat ons dink. Nee, ons hoor nie van alles nie. Kragopwekker ontplof en welkom. Wat een tragische story, hoor jy, een vrou en welkom met die kraak, ek wil gaan haar naam net kry, want dit is my rarig baie erg, Rihanna Bakley, 41 van Lykwee en welkom met haar kragopwekker gaan afskakel, toe hy ontplof. Ek meen, dit is vir my, sy is dood nie in hospitaal, nadat sy ernstige beserings opgedoen het, daar is natuurlijk verskeie redes hoekom dit kon gebeur het, maar die bottom line is, beerdkrag. Wat een tragedie van familie. En ek sien, selfs uit een pijpje wat hulle sê wat kan lek, en dan word die petrol ongelooflik warm, in die 2 ure wat jou generator hardloop, en dan is dit een bom. So dit was ook vir my verskriklike story. Dis baie sleg. Herbesin oor Shell aan die Wildekus. Ja, ek is saam met dit. Herbesin. So wat hulle wil doen, is hulle wil gaan exploreer daar aan die Wildekus, tussen Morgans Bay en... Dit is een verskrikkelijke mooi gebied in Suid-Afrika. Morgans Bay is een van die mooiste plekke ooit. En Port St. John. So hulle wil daar gaan exploreer vir, hulle wil seismiese toetse doen, exploratie vir gas aan die Willekus. Nou die klacht is, goed, daar was reeds een consultatieproces in 2014, maar hulle pleit dat hulle het nooit die terugvoer gekry nie. So hulle pleit van die minister, stop hierdie, wat hulle nou toestemming gegeet. Hulle sê dat daar gaan vir ongeveer 5 tot 6 maanden, ek denk 5 maanden word daar geëxploreer vir gas. En dit is ook een gebied waar walvisse kleinkies kry. Ja, sê Shell, maar hulle sal stop as hulle die wilde dieren in die water sien. Walvis, is die Nederlanders. Verstaan jy, los nou vir Afrika, los ons uit. Maar die ding is, ek klink soos Julius. Maar in die groe ding, as jy nou mooi terugdenk, dit was vir jare aan die gang in die Karoo wat dit wil gedoen het, en dit is toe uiteindelik gestop. Want ek bedoel dit, as mens in plein Afrikaans praat, soos volgens my leke opinie, het ek het achtergekom, dit neek als op. Dit is boere, landbougrond, as jy eerst met dit begin karring, wat het dit genoem? Amper soos hydrobreking of fracking. En dit was jare aan, ook Shell, jare gesikkel met. Maar weet jy, waarom noem ons dit die wilde kus? Juist omdat dit die wilde kus is. So los dit die wilde kus. Dit is een van Suid-Afrika's mooiste gebiede om te besoek. Ek het ook een mooie niggie waarop bly en sy is ook wild. Wilde kus. Hoor jy, ek net by Beerdkrag. Net by Beerdkrag uiteindelik. Ons het allemaal die grapje gekryf van André de Ruyter sy sister, Jenna Ruyter.
Ja, wat hulle gedoen is 'n nuwe grond. O, sy ran nou iets kom. Jenna Reiter. Ai. Dan sê dit ingesit. Maar hier is die oorspronklik, dit was in die koerant in 2020. Ek kan net nie die ou se naam lees nie. Dis 'n koerant se cartoonist. Hy het dit eerste keer geskryf in 2020. Wat hulle bel en sê, "Can we speak to Jenna Reiter?" Verstaan jy? En met ander. Ek het hierdie week gehoor is nie Eskom nie, maar Esgaan. Esgaan. Ah, presies. Kupres. Kupres. Presies nou. Och, nou verdoen. Ek moet sal later probeer sien wie die persoon se naam is. Goed en dan. Die tegniese span. Ooh, Tanya lyk ongelooflik mooi in die swart rokkie vanoggend. Dis op WhatsApp. Pragtig. CNN berig oor die oningeëntes wat nie welkom is in Berlyn nie. Goed, so van maandag af, Berlyn sit met 'n enorme krisis van persone wat nie ingeënt is nie, wat nou COVID-19 of COVID-19 kry. Hulle het weer gister 'n rekordgetal nuwe gevalle gehad en van maandag af in Berlyn moet jy of 'n inentingssertifikaat hê of dan 'n negatiewe toets om in publieke areas te gaan en hulle is nie die enigste land wat dit nou maandag gaan afkondig nie, die Oekraïne wat ook met dieselfde probleem sit. Soos 'n pandemie onder die oningeënt is wat van maandag af ook daar dit gaan vereis. Daar is 'n storie rakende die grenskrisis by Pole, maar ek dink ons moet dalk na die stoepstories toe beweeg. Goed. Waarmee begin ons? Armbande wat opgevel word. Ja, weet jy wat lees ek vanoggend? Marie Antoinette. Dit is 'n spesiale nota vir jou daar, jy my. Marie Antoinette was 37 toe sy dood is, né? In elk geval haar armbande word opgevel vir 'n belaglike groot bedrag. Kom ek reg gou vir jou. 123 miljoen rand is dit opgevel. En dit is baie interessant, toe sy gevlug het, het hulle hierdie twee armbande vir iemand gegee om in veilige bewaring te sit. Die het dit toe aangespos vir die familie op 'n manier dat dit weer terugkom by hulle. En so is dit deur die jare bewaar, autentiek, van kind na kind, en dit word nou opgeveil. Baie interessant. Baie. Goed, dan bladsy 3 van die beeld. Tom Hanks se vlugbal opgeveil. Ja, ek is nou nie so groot op die flieks nie, so ek moet nou mooi gaan lees wat is hierdie, maar klaar blyklik in Castaway. Is hy nou op 'n eiland en dan is daar 'n bal wat hy teken aan sy gesig om hom nou geselskap te hou. Ja. Nou die bal word nou opgeveil. Wilson. Ek het gehuil toe hy vir Will oor Wilson nou. Ja, so my probleem is ek lees boeke, ek kyk nie flieks nie. So ek het nou nie hierdie storie so goed geken nie, maar in geval Wilson word opgeveil as jy belangstel, maar is nog ons dier. Ja, gaan dier wees. Maar ek het 'n storie wat ek nie mag gedeel het nie, maar jy praat nou daarvan vlugbal en so. Het jy nou internasionale nuus gemaak, 'n Nederlander wat in Suid-Afrika kom kuier in die Bosveld en hy gaan sit op die toilet en 'n wipneus kobra, baie gevaarlike slang, pik hom toe. Hoe sê mense dit op gesinstelevisie? Dis ek hom is daai storie nie op my lyn. Kom ons sê op die tierlantuintjie. So hy's 350 kg weg van hulp. Dis baie giftige slang. Hulle het 'n jaar gevat om alles te herstel en daar's rekonstruksie wat moet gedoen word om terug te bou. Om alles terug te bou en dis is 'n groot vrees vir enigiemand, né? Kan jy nou dink jy moet nou maar baie mooi gaan sit. Kyk of hy iets in die toilet is. Ek gaan gereeld Bosveld toe, né? En as ek in die aand 'n draaitjie moet loop, dan gaan my flitsie saam en ek skyn eers daai hele toilet. Jy mens moet, ek het nie besef nie en ek het nie geweet en hy die feit dat dit nou hierdie nekrose wat hy gekry het, hulle gebruik dit nou, dis hoekom ek sê dis al in 'n mediese joernaal opgeneem gesê. Dit is wat ek vir jou nou wou sê, weet jy hoe die storie gebreek het? Dit was glad nie uiteraard het hy nou dis baie erg. Ja. So die storie het nie nuus gemaak toe dit nuus was nie. Dit is in 'n mediese joernaal opgeteken en dit het nou uit die mediese joernaal toe beland in die tabloids in Nederland en van daar af het dit nou geeskaleer. So ek het hierdie storie nou vir 'n paar dae dopgehou. Ja. Wat net weet, hoe moenie te worry nie, Elsa. En Tanya, hierdie gaan nie bos toe nie, dis okay. Ja, sy gaan see toe. Hierdie slange is nie daar om mense te pik en so nie. Hierdie slange lewe van rotte, voëls en eiers, maar is veral lief vir paddas. Ek wil baie graag uitkom by die perfekte tyd. Dis ek weet sê dis aangehaal uit die artikel uit. Dankie Jorne. Baie dankie. Ek het nou gedog. Ek is so mooi my pas. Ekskuus, ek kon nie die spreekbeur toe nou keer nie. Ek dog ek hou so mooi my pas. Daai vragies gooi daai is die kit. Hulle eet ook ander slange.
gaan ons uitkom dis ook, by die... Dit vang ook ander slange, selfs pofadders, en word tot 2.5 meter lang. Is daar nog tyd vir nog 'n storie? Wat ek sê jy? Ek dink ons moet uitkom by die perfekte tyd om te slaap. Ag, hoorie, so daar's hierdie mediese studie, daar word mos heeltyd hierdie mediese studies gedoen. Hulle sê as jy voor 10 in die aand gaan slaap, kan jy hartsiektes opdoen en as jy te laat gaan slaap kan jy hartsiektes opdoen. Hulle sê jy moet tussen 10 en 12 gaan 18 en 11 gaan slaap saans. O, dis perfek dan vir my. Ja, vir ek wil so graag bietjie vroeër as dit gaan slaap, maar dan interessant sê hulle jy moet nie laat slaap nie, want jou liggaam moet sien hoe die son opkom, saam met die dag wakker word. Anders kry jy ook hartsiektes. So, jy sien die son opkom. Maar ek dink nie jy slaap genoeg nie. Nee, slaap te min also. Nee, ek hou gereeld my slaappatroon dop. Is my altyd interessant om daarna te gaan kyk. Maar ons sien nie die son opkom nie, want die ding is ons sit hier in die ateljee. Ja, dit is waar. Ek sien dit net op Saterdag ons nee, son opkom. Sit ek op die stoep. Toe ek 5 uur gery het as die son opgekom. Maar ons ry nie eers 5 uur nie. Dan is ons al lank al. Maar jy kan nie op die stoepie sit, hoor. Okay. Okay. Aanval. Op die stoepie met die stoep stories. Daarmee vanoggend se koerant en media bespreking met Tanya de Venterbeyker.